Goeiemôre, goeiedag. Afrikaans vir almal, Afrikaans for all. Welkom by die reeks Afrikaans vir almal. Welcome to the series Afrikaans for all. Certainly one of the most comprehensive courses for non-native or non-Afrikaans speakers. Verstaan, praat, vertroue. Hoe werk dit? Kyk, luister, praat en herhaal. Wat sal jy kry? Lesse, audio, oefeninge en woordeskat. Vir wie is dit? Leerders, werkendes, selfleerders. Voordele. Enige plek, luister en praat, groei elke dag. Kom ons begin, let's get started. Begin vandag Afrikaans praat, van dag 1 af. In die volgende bladsye is 'n uitleg van die beginsels, die aksies en die strategie wat jy moet volg. Hier is ook op die volgende bladsy 'n uitleg van hoe die kursus lyk. Kom ons gaan voort. Kursus temas, course themes, doelwit, vlotheid in Afrikaans, objective, fluency in Afrikaans. Skryf in asseblief, nuwe temas volg mettertyd. If you subscribe, you get everything as it happens. Les 1, tema, groet en bekendstelling in Afrikaans. Les 2, Afrikaans alfabet en uitspraak. Les 3, tel en getalle. Les 4, kleure en vorms. Les 5, gesin, familie, vriende. Les 6, vrae, die gereedskapkas. Dis 'n bietjie van 'n vreemde een, maar dit sal duidelik word in die les self. 7, tyd en dae van die week. 8, beskryf mense. 9, weer en klere. 10, huis. 11, daaglikse roetine. 12, skool, klaskamer, voorwerpe en dies meer. 13, skool, lokale en ruimtes. 14, skool, gesprekke, maniere en dies meer. 15, kos en drankies. 16, kos maak en resepte. 17, inkopies en geld. 18, kommunikasie en emosie. 19, vervoer. 20, plekke en rigting. 14, beginsels, strategieë en aksies. Daar's 14 van hulle wat hier aangebied word. Kom ons werk ons pad daardeur. 14 principles, strategies and actions. Taal word aangeleer deur praat, nie net geleer nie. So ons gaan nie grammatika doen nie, ons gaan fokus op om die taal te praat deur dit te praat. Language is acquired by speech, not just learned. 2. Wat beteken dit? What does it mean? Praat is die sleutel, foute is deel van leer en gebruik lei tot perfeksie. 14. Beginsels, strategieë en aksies vervolg. Nommer 3. Begin van dag 1 af. Start from day 1. Praat Afrikaans van dag 1 af. Speak Afrikaans from day 1. Ek eet, I eat. Ek gaan, I'm going. Ek sien, I see. En dit is hoe 'n mens jou weg vind. Jy begin klein treetjies en jy word al beter elke dag. Aldoende leer ons. Nommer 4. Meng en pas, mix and match. 10 werkwoorde plus 10 selfstandige naamwoorde plus 10 byvoeglike naamwoorde. Jy kan 1000 frases daarmee bou. Daar's die uitleg. Ek eet 'n rooi appel, I eat a red apple. Ek eet 'n groen peer. Ek eet 'n sappige waterlemoen. 14 beginsels, strategieë en aksies vervolg. Nommer 5. Luister baie, listen a lot. Nie iets vir onderwysers, daar's baie video's, daar's vir ouers, vir kinders, onderwysers en enige belangstellendes en enigiemand wat wil leer. Hier is alles vir jou, alle hulp vir jou. Al wat jy moet doen is, praat net saam asseblief. Video's, gesprekke, kort dialoog, selfs al verstaan jy nie alles nie, jou brein leer steeds. Even if you don't understand everything, your brain is learning. Nommer 6, probeer al klink dit skeef. Try even if it comes out skew. Maak foute, dis reg. Dis deel van die pad. Ek loop winkel toe nou. Moet eintlik wees, ek loop nou winkel toe. Maar sien, dis oukei om foute te maak. I am walking to the shop now. Nie perfek nie, maar Dit is nie wat saak maak nou nie. Belangrikste is dat jy probeer. Nommer 7. Gebruik jou gereedskapkis. Wat is die gereedskapkis? Use your toolbox. Wie, wat, wanneer, waar, hoekom en hoe. Ons gebruik hierdie vrae om inligting te ontsluit. Gebruik hierdie vrae om gesprekke te begin en aan te hou. Use these questions to start and keep conversations going. Nommer 8. Kry 'n taalouer. Get a language parent. Leer by iemand wat Afrikaans praat. Leer by iemand wat iets meer as jy weet. Kry 'n buddy, kry iemand wat so min as jy weet en julle besluit om saam te leer. 'n Onderwyser, 'n vriend of 'n familielid kan 'n taalouer wees or a language parent. As jy nie iemand het nie, kom terug en oefen hier weer en weer en weer. Nommer 9. Kyk hoe mense praat. Taal is nie net woorde nie. Kyk na die mond, die lippe se beweging. Kyk na die gesig, die uitdrukkings. Kyk na die hande, die gebare. The hands, they also contain and convey meaning. 10. Luister, praat, neem op, luister weer. Hier kan jy jou selfoon gebruik om jouself op te neem, agterna te luister en te vergelyk. Nommer 11. Ander belangrike strategieë. Herhaal gereeld. Leer frases, nie net woorde nie. Praat hardop. Gebruik die taal elke dag. Dink in Afrikaans. Ek dink in Afrikaans. I think in Afrikaans. Konsekwentheid is die sleutel tot vordering. Wat is dit? Consistency is the key to progress. 12. Mini-oefening, mini-exercise. Maak 3 sinne. Ek loop skool toe. I walk to school. Ek eet kos. I eat food. 3. Ek werk vandag. I work today. Dan meng en pas jy. Ek loop skool toe, ek loop kerk toe, ek loop huis toe. Ek eet kos, ek eet 'n pastei, ek eet 'n wortel. Ek werk vandag, ek het gister gewerk. Ek oefen vandag. So kan jy aangaan. Nommer 13. Motivering. Praat elke dag. Vordering is elke dag. Speak every day. Progress happens every day. Jy groei, jy leer, jy oefen. Hoe meer jy leer, hoe beter word jy. The more you learn, the more you reach a level of perfection. Jy hoef nie perfek te wees nie. You don't have to be perfect. Jy moet net begin en aanhou. You just have to start and keep going. Afsluiting nommer 14. Hou aan luister, hou aan praat, hou aan leer. Daar onderkant is 'n nota, grafika geskep met behulp van KI, ChatGPT en DALL-E. Teks, samestelling, uitleg, animasie, stem, finale redigering. Jy sal sien dis die meeste van die werk Dirk J. Coetzee. So ons is by die afsluiting van die inleidingsgedeelte. Hierna volg die eerste les. Afrikaans vir almal, Afrikaans for all. Afsluiting, conclusion. Jy het nou gesien hoe jy deur die kursus moet werk. You've just seen how you should work through this course. Doen jou beste om dit deurgangs toe te pas op elke les. Do your best to apply this consistently. That's very important. Consistently, that means every day something in every lesson. Begin Afrikaans praat. Start speaking Afrikaans, keep speaking Afrikaans and never stop speaking Afrikaans. Hou aan Afrikaans praat en moenie ophou om Afrikaans te praat nie. Onthou jou doelwit, vlotheid in Afrikaans. Remember, your goal is fluency in Afrikaans. Afrikaans is pret, Afrikaans is fun. Kom ons hou aan leer, aan luister, aan praat en aan groei elke dag. Let's keep learning, let's keep listening, let's keep speaking. Let's keep growing every single day. Jou eerste les is groet en bekendstelling in Afrikaans. Your first lesson is greetings and introduction in Afrikaans. Hoe gaan dit? How are you? Onderkant, praat dit, leef dit, lief dit, deel dit, bemeester dit. Jy kan dit doen. Onthou om by die webblad te gaan kyk, by die YouTube kanaal Dirk. E-teacher. Gaan na die speellys toe, go to the playlist there, look for Afrikaans course, Afrikaans kursus en werk jou pad deur al die temas wat daar is. So, hier vandaan af groet ek jou. Ons sien jou in les nommer 1, die groet en bekendstelling. Baie dankie, totsiens en mooi loop en onthou om Afrikaans te praat al die tyd.